Vandag en dit is weer sommer 'n voorreg om met die boere te gesels. En min wat ons geleenthede kry, ons het nou al baie keer op hierdie programs aandele uitgewys wat sommer baie baie goed gedoen het. En hier sluit my is hier nog enetjie wat so stadig maar seker sy kop begin wys en dit is Impala Platinum. En hoekom dink ek hierdie kommoditeitsaandele kan begin 'n lewe kry? Want meneer Trump is besig om iets baie interessants te doen. Hy is besig om tariewe reg oor die wêreld amper op te druk, want hy belas een land met 'n tarief, daai land moet nou weer planne maak, hulle gaan 'n ander land belas met 'n tarief en op die ou end gaan dit 'n bietjie inflasie aanjaag. En wat gebeur as inflasie aanjaag? Baie keer gebeur dit dat kommoditeite goed begin doen en dan ook kommoditeitsaandele. En inteendeel, in die laaste 2-3 weke was die rand baie lekker sterk teenoor die rand, maar wat het hierdie aandeel gedoen? Impala Platinum het stelselmatig sy kop so begin optel. Kyk 'n bietjie, daar's 'n laagtepunt en onthou ek kyk hier na 'n weekgrafiek. Daar's 'n laagtepunt, daar's 'n hoër laagtepunt, daar's weer 'n hoër laagtepunt en wat interessant is, as ons bo hierdie lyntjie kan kom, word daar 'n hoër hoogte geskep. Nou 'n hoër hoogte is gewoonlik 'n baie positiewe teken. Dit sê vir jou die momentum kan verder gaan, maar wat my die meeste optimisties maak, is sien julle dat hierdie twee bewegende gemiddeldes, daai ene is die 20 week bewegende gemiddelde, daardie is die 40 week bewegende gemiddelde en hier by laas jaar se kant het hierdie gemiddelde gekruis. Nou dit beteken daai kruis wat ons daar sien, praat ons van die goue kruis. Daar het hy gekruis na onder, jy noem dit 'n dooie kruis, daar kry jy 'n goue kruis en gewoonlik wat dan gebeur, die aandeel neem stadig maar seker tel hy kop op, maar die groot voordeel hier is, hy moet begin 'n momentum wys en hy moet bo daai R122.70 vlak kom. As hy bo R122.70 kom, dan gaan hy daai hoër hoogte gee, hy gaan die bevestiging gee. Hierdie gemiddelde gaan 10 keer 1 se bek gaan lekker ooptrek, want dis wat ons wil hê. Want kyk wat het hier gebeur. Op vorige kere wou die bek optree, ag groter word, maar dan daal die prys, dan maak hy hom weer klein. So die krisis hierso is, hy moet bo hierdie 122.70 gaan om hom boontoe te gee. En kyk 'n bietjie die stochastiese indikator wat ons weet wat goed is om momentum aan te wys. Hy maak ook 'n skuinste na bo wat ons sê 'n positiewe tegniese afwyking. So vir boere wat hou van kommoditeite, wat lus is om hulle hand so bietjie aan Impala Platinum te slaan, onthou die rand is bietjie lekker sterk op die oomblik, hy kan maklik verswak. Koop so 'n paar bo 122.74, gebruik R105.94 as jou keerverlies en kyk net bietjie waarheen kan hy gaan. Hy kan gaan 134.88 toe, R147, R155.88 en kan 'n mens dit glo dat hierdie aandeel dalk op 'n tyd weer terug kan gaan na R181 toe. So hou maar by die keerverlies, maar die grafiek lyk interessant. Hierdie goue kruisfenomoon lyk ook pragtig. Hy kan maklike beweging na boontoe gee, maar die goue reël is altyd koop wanneer hierdie lyn breek, hou by jou keerverlies en moenie te gulsig wees om winste vas te sluit nie. Nou ja, mooi loop, ons kuier weer, besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting. Tot volgende keer.